Die reeks oor wat God van ons verwag. Wees regverdig. Oordeel regverdig oor jou naaste. Moenie arm mense bevoordeel of ryk mense begunstig nie. Dit is beter om arm te wees en eerbaar te lewe as om oneerlik te lewe en ryk te wees. Die Here verwag van julle om reg te laat geskied, om liefde en trou te bewys en om nederig voor God te lewe. Moenie 'n arm mens uitbuit net omdat hy arm is nie. Moenie die hulpelose in hofsake uitbuit nie. Die Here sal hulle saak verdedig. Hy sal mense wat hulle beroof, weer van hulle lewe beroof. Praat namens hulle wat nie self kan praat nie. Verseker dat daar reg geskied aan hulle wat hulpeloos is. Maak oop jou mond en lewer regverdige uitsprake. Laat reg geskied aan armes en ellendiges. Eienaars, behandel julle slawe reg en billik. Onthou dat julle ook 'n eienaar het in die hemel. Wees regverdig.